God is the promise Om die keeper. Here in ons omstandighede te sit as daar 'n storm is. Prys sy naam. Ons vergeet dat ons as daar 'n klein probleem is tussen die vrou en die man, sien sy dan kom die duiwel in, because die duiwel kom eers, hy's eers op die premise. Is amper soos te sê as daar nou 'n accident plaasvind. Wie is eers op die premise? Die polisieman, prys sy naam. Wat gebeur nou? Nou het die duiwel die upper hand because hy's voor die Here daar in die prison. Maar ons dink dat die Here daar, die Here is daar en ons gee die duiwel die kans om ons struikelblokke na te kom. Ons gee die duiwel die kans om ons storms na te kom, maar ons vergeet dat God almal hy probleme sal opvrommel en weer rol in die see, soos die koordigter sê. Hy sal Rol ons dit in die see. Ja, prys sy naam. Hy Jesus neem jou laste weg en hy rol dit in die see. Maar Maar nou, nou ons weet jy wat ek ook kom leer is dat baie mense, hulle sal onthou God nog altyd hou en ek het kom leer is dat ons moet God meer, ons moet meer vir God eer en dien in tye van mense maak jou sleg, even though jou familie ook teen aan jou op, jou familie ook teen aan jou opkom, you see what I mean? Hulle kom op teen aan jou en ek het geleer is dat so trust in God. In alles, alles wat moet ons net die Here in vertrou. alle tye, as whenever you like ek het, soos ek vir u sê, ek het down gevoel vandag. Ek het so upset gevoel dat ek skoons my vrou 'n boodskap gestuur het om vir haar te sê dat ek jammer is, because som kere dan weet ons nie wat ons oordra nie, maar ek sê vir jou, in die koninkryk van God glo God dat ons moet ons self vergewe en teruggaan na ons struikelblok toe om verskoning te gaan vra daar wat ons verkeerd gedoen het, sodat ons die duiwel kan oorwin. You get what I'm saying? There Sodat is, ons en is altyd, there is power in forgiveness. Ja, because ek meen hier God regeer alleen, man. Ons kan nie 'n battle baklei op ons eie nie, maar as God in die teenwoordig is, dan baklei God vir jou battle, prys sy naam. Hy is een wat alleen regeer. Hy is die ene wat 'n way maak, soos die koordigter sê, hier's 'n promise keeper. Hier's 'n way maker. So ons vergeet dat God die way maker is. Ons vergeet dat God die promise keeper is. En vandag sê ek vir myself, joh, is so 'n miracle dat klein dingetjie kan net so expand because ons vergeet dat ons, soos ek sê, ons vergeet dat ons vir God in die teenwoordige sit. Ons vergeet dat ons moet vir God eers sit in ons struikelblok. Alles in Because God het gekom, God het geslaap die tyd toe haar storm aanbreek. Hy het geweet, weet jy die kwais is, God het geslaap in die storm in. In die storm. Want hy het geweet iets groter gaan kom. Haar sy Somstyds kyk jy, somstyds moet sy vir jou prepare vir 'n storm. haar sy Nou kyk jy en ek het kom leer, 'n storm kom onverwags. Hy kon onverwag. Hy kon definitief Soos onverwag. nou kyk, daar kom 'n koue front. Ek weet nie wat 'n koue front is op pad in ons lewe nie. Maar ek het kom leer, 'n storm bou jou. Kyk, as ons kyk in die woord en dan tyd toe God toe ons 'n maans toe ons in ons maans se mag is, toe hy geweet alreeds wat lê voor vir ons. So hy het al reeds geweet daar gaan 'n storm op jou way kom. True. So hy sê, soos hy sê, "Be still and know that I am God." So hy het geweet al reeds daar is 'n storm op pad en hy het geweet al reeds, gee oor aan my sodat ek jou storms, jo, prys sy naam. Kyk hier, en weet jy wat so die mooiste van 'n storm is? Jesus was calm in the storm. Jo, hy was Want hy het geweet sy miracle is in hand. Ek weet nie, Hy het ek weet nie wat wees die nie. Somstyds as jou storm kom, dan moet jy glo dat jou miracle is at hand. Sy weet nie hoe jou miracle gaan lyk nie, but after a rain, after a storm, ek is hier om iemand te bemoedig en vir iemand te sê that your rainbow is at hand. With a Prys sy rainbow naam. comes a promise. 'n Belofte en ek hou van hy 'n belofte. So ek het kom leer dat ons moet net op die belofte bly van Jesus. Prys Just sy naam. stay on the promise of God. Halleluja. Halleluja. En ek glo dat u dat God, hy maak 'n weg. Soos broer sê, broer Soon sê dat die miracle wat God het en wat God besig is in ons se lewe. Ek wil iemand bemoedig, die miracle wat God het vir ons en wat God wil nog doen is dat. Sy miracle wat hy wil doen in ons lewe, ons moet hom gee, ons moet hom laat hy die deurbraak wat hy het in ons lewens, moet ons vir hom die miracle laat oorwin. Ons moet, because soos hulle sê, hy regeer alleen. True. He is the miracle worker. He is the promise keeper. Prys sy naam. Soms kere dan vergeet ons dat God is die promise keeper. Soms kere dan vergeet ons dat hy is 'n miracle worker. Soms kere dan vergeet ons dat God ons situation kan sal omdraai. verander. Soms kere dan vergeet ons dat God hy promise vir ons, maar dan wil ons nie wag op hy promise nie, because maar dan wil ons nog altyd As die promise premature. En ek gaan nou afeindig en sê, daar's 'n lied wat sê as die Here jou lot verander, Prys sy naam. sal dit wees soos een wat droom. So die Here gaan die lot verander. Hy gaan dit doen en dit gaan wees soos 'n droom. So ek het kom leer dat jy moet dit sien aankom. Jy sien jou storm kom aan, maar sien iets agter die storm. Is jou waar, ja. deurbraak, jou miracle, restoration, alles sien iets kom aan. Prys sy naam. En ek is net een van my bemoedig met daai woord. Ons het net 'n gesels gehad en die Here, ek weet nie vir wie was daai nie, but may you be blessed by this. God bless you and know that he is the promise keeper. En kyk bo die storm. Die storm kan kom, maar wees gefokus. Be blessed. Sons Nugela, brother Enrico. Prys sy naam. Be blessed.